Dag sê, dankie en welkom by nog 'n uitsending van Kletskompas. My naam is Ogito Greek. Vandag is Maandag 27 Oktober 2025. Bietjie later in vandag se program sal Andrew Poolman die hoogtepunte uit die naweek se sport met ons kom deel. Maar voor dit sal ek en Irene Marie van der Walt oor die nuutste nuus uit Republikein uitbrei. Bly by ons. Baie dankie. Die Namibiese Kamer van die Omgewing, bekend as NEC, het ook sy stywer in die armbeurs gegooi oor die stropery van 'n swart renoster in die sensitiewe Kunene streek. Dit het gebeur in die omgewing van 19 Oktober toe die karkas van 'n bedreigde swart renosterkoei gevind is en is onder 'n swart sak weggesteek en later is die karkas van hierdie swart renosterkoei se kalfie ook in die omgewing gevind. Daar heers groot kommer omdat daar mynbou in daai gebied plaasvind. Dit is 'n hoogs sensitiewe omgewingsstreek daai waar die enigste vrylopende swart renosters voorkom. En intussen is mynbouaktiwiteite daar sommer net so goedgekeur. Ondanks verskeie protesaksies teen hofsake wat hangend is, dit duur net voort. So dit is wat die Kamer van die Omgewing teen waarsku en sê sulke sensitiewe omgewings en mynbou, die beskerming van die omgewing en mynbou in daai sensitiewe omgewing, dit werk nie saam nie. Dit kan nie hand aan hand loop nie. Ek was vanoggend by die bekendstelling van Namibië se hersiene nasionale beleid vir gestremthede. Hier was Eerste Minister Elijah Ngurare aan die woord. Does not matter whatever the shelf of that body is a heartbeat of human rights. So when we feel with them, we hold with them, and we do this, it is from us to them. 'n Debat is op die sosiale media ontketen oor die toekoms van groen waterstof in Namibië. Tydens die bekendstelling van die Instituut vir Openbare Beleidsnavorsing, oftewel die IPPR, se groen waterstof monitor, het 'n navorser verbonde aan die IPPR, Frederico Links, sy insette gegee. So there's been a lot of talk about green hydrogen being dead. What's your opinion, Mr. Links? I wouldn't. That's a bit of a strong statement. So I wouldn't. I wouldn't say that the green hydrogen, sort of our ambitions as Namibia are dead. What I would say is, and that's what we're focusing on in this edition of Green Hydrogen Monitor that we're releasing today, is just I think that reality is setting in, and that the practicalities of a sector such as green hydrogen are becoming more to the fore, and that the hype and spin is muting, which is a good thing because we need to have more reality-based discussions about what's happening in terms of these sorts of developments. So I think it's just the landscape is changing, the landscape is shifting. We're having more reality and evidence-based discussions, and that's the way it should be. And our take has always been that much of the public discussion space over the last 5 years has been fueled primarily by hype and a lot of spin, which has exaggerated the impacts and the potentials and the futures and so on. And we feel it never was going to be that. And that's why hopefully we've reached this point where we can now start having more sober discussions about, the green hydrogen future. Hopefully this is it. So I wouldn't say it's dead, no. Die Namibiese polisie het vanoggend 'n geleentheid vir manspolisiebeamptes gehou by die Totaleni polisiestasie op Walvis Bay. Hier is die kwessies van manlikheid as ook geslagsgebaseerde geweld van nader bekyk. It's not just another training session. It is a call to action. a commitment to change, and an opportunity for all of us to better understand and combat one of the most pressing issues of our time. The workshop will be held under the theme, Redefining Masculinity, which is a holistic approach to the well-being, which means that the event will focus on exploring healthier, more inclusive understandings of masculinity and how this contributes to overall well-being. First and foremost, I would like to express my profound gratitude to each and every citizen for their contribution in fight against crimes and the firm support to the Namibian Police Force over the years. The force cannot carry out its duties successfully without the support from the community members. Gender-based violence is not just a violation of human rights. It is a grave crime that undermines the very fabric of our society. It affects individuals, families, and communities, leaving behind a trail of pain, fear, and suffering. Life is unpredictable and one needs to be protected against any eventuality. Get Santam legal access from as little as 50 Namibian dollars a month for when you find yourself in need of legal representation due to civil cases, criminal prosecution, and family matters such as divorce, child maintenance, and custody. It also covers labor disputes, disciplinary hearings, and unfair dismissal or retrenchment. With Santam Legal Access, you'll receive free legal advice on almost every legal aspect, whether the specific matter is covered by your policy or not. For true peace of mind and legal protection when you need it most, call us on 061 292 8000. Santam, this is freedom. Reg, welkom terug en ouder gewoonte, kom ons loer gou weer in by die weer. Dis nou die weervoorspelling vir môre. Daar sien ons Dinsdag 28 Oktober, ons verwag op Katima Mulilo 23 grade tot op 38 grade. Op Eenhana verwag ons vanaf 18 grade tot op 36 grade, op Ruacana vanaf 17 grade tot op 35 grade en daar sal die son heeldag skyn. Tsumeb verwag ons vanaf 21 grade tot op 34 grade, op Maruru verwag ons vanaf 13 tot op 32 en op Gobabis verwag ons vanaf 14 grade tot op 31 grade, dis nou vir môre. Henties Bay verwag ons vanaf 13 grade tot op 16 grade, Walvis Bay vanaf 12 tot op 19, Mariental verwag ons vanaf 11 tot op 27 grade, sonskyn al die pad daar. Keetmanshoop ook 10 grade tot op 26, Lüderitz vanaf 11 grade tot op 26 en Oranjemund vraag ons môre gaan 'n bietjie koelerig wees in die oggend vanaf 9 grade en later tot op 19 grade is die maksimum. We bring you luxury, lifestyle and location. My.na Property takes you inside Namibia's most stunning homes, high-end developments and hidden gems. Catch us every Tuesday at 9 p.m. because every space has a story, only on NTV. Welkom terug en welkom Andrew Poolman in die ateljee. Hoe gaan dit? Dankie Ogito, het gaan alright. Mooi, mooi. Oor die naweek se sporthoogtepunte, kom ons begin daar by die Sewes rugby. Ja, dis maar waar ek my Saterdag deurgebring het, daar by die Ongos Valley Sewes rugby toernooi, daar by die Hage Geingob Stadion. So ek dink omtrent 35 wedstryde vir die dag gewees, 8 uur die oggend begin en so 20 minute voor 8 die aand was dan die finaal gewees. So 15 manspanne wat dan in 3 groepe was en dan twee Suid-Afrikaanse spanne wat ook daar ingeskryf was. Insluitende dan die span wat uiteindelik gewen het, die Wits Barbarians, so 'n gekombineerde span daar van die Boland en dan nog een ander klub, die Assassins, ook van die Boland wat ook ingeskryf het. So uiteindelik was dit dan die 3 wenners van die 3 groepe wat deurgaan het na die finaal toe. Dit was dan nou die Wits Barbarians. Hulle het in die semifinaal gespeel teen FNB Kudus en uiteindelik daarso hulle semifinaal dan daar gewen met 21-0. Dit was nog 'n baie harde wedstryd geweest. Kudus wat ook goed gespeel het in die toernooi, al wedstryde met so 30, 40, 50 punte baie keer gewen het. En in die ander semifinaal was dit dan FNB Wanderers wat dan vir FNB Grootfontein uitgeskakel het. Daai telling was dan kyk van 40-10 geweest. En dan so Wanderers dan in die finaal gespeel teen die Wits Barbarians en rustyd gelyk op gewees 7-11 en uiteindelik een doelskop wat mis was vir Wanderers en toe 14-12 die eindtelling waarmee die Wits Barbarians gewen het nadat hulle so 18 ure op die bus gery het Windhoek toe. So goeie, hulle het goed gespeel. Ja. As hulle moes verdedig het, het hulle ingeklim en ja, en hulle het ja, as hulle kans gehad het, hulle ook bietjie magic gemaak baie keer. Okay, en jy het dit geniet? Ja, het was lekker. Ek dink ja, is nou nie miskien al die klubs is nou nie heeltemal op vol sterkte op die oomblikie. Ja, die Namibiese span het ook voorberei vir hulle toer. Ja. Dubai toe, so nie almal van hulle was daar nie. En daar was dan net een vroue wedstryd dan gewees. Het was dan Wanderers wat met 10-0 gewen het, die Wanderers bokkies teen die Rehoboth bokkies. Ja, so die vroue speler van die dag was dan Liesel Taugas van Wanderers en die manspeler van die dag was die skramskakel en die kaptein van die Wits Barbarians, Nathan van Wyk. Wonderlik, groot prestasie. So gepraat van klub, ek verstaan daar was bietjie klub cricket. Ja, so 2 wedstryde wat aan die naweek gespeel is. Die tweede naweek van die Cricket Namibia se T20 Premierliga. So daar in beeld Nicole Lofty-Eaton, die kaptein van CCD Tigers. Hulle dan Saterdag hulle wedstryd gewen teen FNB Wanderers. Met 21 lopies gewen, CCD wat 128 vir 4 opgestel het, Nicole Lofty-Eaton wat 'n 50-tal geslaan het van 30 balle af, en hulle dan vir Wanderers almal uitgehaal vir 107. Ja, Tangi Noyoma wat nou net daar in beeld was, hy het so 3 paaltjies vir 13 gevat, en Benji Kongo, hy het dan 3 vir 12 gevat, hy was dan die speler van die wedstryd in daai wedstryd. Wanderers wat die vorige seisoen gewen het, die liga, en hulle het nou 3 wedstryde gespeel, al 3 verloor, so hulle lê dan daar onder in die puntelys op die oomblik. So in die ander wedstryd was dit dan Trustco United wat dan teen WAS Old Boys gespeel het, en United wat dan eerste gekolf het, 169 vir 2 opgestel het, met Gerard van Rensburg wat 46 lopies aangeteken het, Erich von Mollendorf 45 nie uit nie en Zane Green 48 nie uit nie, van net 26 balle met 5 sesse wat hy geslaan het. En daarna het hulle vir WAS Old Boys beperk tot 156 vir 9, en is dan United wat daai wedstryd wen met 13 lopies, so United dan op die oomblik bo aan die puntelys. Wonderlik. En hoe lyk die opkoms vir die cricket? Dit lyk my cricket tel op in ag van gewildheid. Ja, ek dink lyk of die krag miskien dalk so 'n bietjie meer eweredig versprei is tussen die klubs. In vorige seisoene was dit so 'n bietjie voorspelbaar en eensydig as al die goeie ouens by een klub is, en dit ja. Dit is ja, hopelik is hulle ja, die cricketmanne, die T20 manne het ook ja, natuurlik gekwalifiseer vir die wêreldbeker, so hulle mag gereeld speel. Ja, dis belangrik. Op 'n hoë vlak. Ja. Iets wat nog altyd baie gewild is hier in Namibië is sokker. En die naweek was nou die eerste naweek van die Namibia Premier Liga. Ja, so 'n klompie wedstryde wat daar gespeel is. Al die uitslae het ons dan daar. Die eerste wedstryd was aan Vrydag aand, Unam wat dan daar gelyk op gespeel het in die onafhanklike stadion teen FC Ongos. Dan was daar 3 wedstryde Saterdag. Dalk so 'n bietjie van 'n verrassing daar op Walvis Bay, 11 Arrows wat dan gewen het 2-1 teen Blue Waters. En dan op Oshakati ook Ishoki Chula Chula wat dan teen hulle buurklub ook daar van die noorde verloor het 2-1 KK Palace. En dan Sondag se 3 wedstryde, African Stars, die verdedigende kampioenspan van die laaste 2 jare. Hulle dan met 1-0 gewen teen Kommas Nampol. Lekker, lekker. Ek was ook daar by die Unam Ongos spel en dit was lekker. Ja, ek het dit geniet. Kom ons gaan bietjie verder met padfietsry. Ek verstaan daar was iets in Suid-Afrika. Ja, so klompie Namibiërs wat dan Sondagoggend die Ride Joburg wedren aan deelgeneem het, insluitende Vera Loser. Sy het in die vroue resies uiteindelik 4de klaar gemaak. Sy het gesê sy het nou nie baie hoë verwagtinge gehad nie. Sy was 'n bietjie siekerig so van Woensdag af omtrent, en sy het gedink ja, teen die eerste opdrand gaan hulle haar los, en maar sy sê ja, sy het elke nou en dan het sy maar daarom weer teruggekom daar by die voorste groep, en uiteindelik het sy toe ja, daar 4de klaar gemaak. Die resies wat dan gewen is deur Kim Lecourt van Mauritius, wat ook 'n redelike ernstige fietsryer is. Ja, ook op 'n hoë vlak deelneem. So in die ander jonger ouderdomsgroepe ook van die Namibiërs wat baie goed gevaar het. Ja, Rosemary Thiel, sy het ongelukkig geval en haar arm gebreek. Maar haar boetie Marco Thiel wat van die onder 17s, in sy onder 17 resies was hy 5de gewees. Mike Baartman was 2de gewees, so dis nogal 'n goeie prestasie daar. En ook Theodor Janse van Vieren, Theodor Janse van Vieren wat 13de klaar gemaak het in sy onder 17 resies. Oké. Is goed dat die jongspan ook ervaring opdoen op daai vlak. Ja. Praat bietjie met ons oor die bergfietsry in die Kaap. Ja, dis die eerste keer dan wat die Nedbank Gravel Burn gehou word. Dis 'n 7-dag toer, altesaam 800 kilometer. Daar hulle begin daar by Knysna en dan gemaklik so draai daar by Graaff-Reinet en dan draai hulle weer suid, en dan sal hulle daar uiteindelik op dag 7 daar naby so eentjie van Port Elizabeth of ja, gaan klaarmaak. So Sondagoggend was dan die eerste skof gewees, reënerige dag gewees daarso. Soos ons daar op die video kan sien, 'n deel van die roete. So Alex Miller en Martin Fryer is dan die twee Namibiese mans in die professionele afdeling. Hulle dan op die eerste dag het hulle dan Martin Fryer 24ste en Alex Miller 25ste klaar gemaak. En dan kan mense ook in hulle ouderdomsgroepe meeding. So daar so is dan Driekus Coetzee, hy ding mee in die ouderdomsgroep 19 tot 34. Hy was ook aanvanklik ingeskryf in die professionele afdeling, maar hy sê hy het eintlik 'n bietjie min geoefen, relatief gesproke seker, oor die laaste klompie weke. So hy het toe nou maar afgeskuif na daai afdeling toe. Hy is op die oomblik die voorloper na dag 1, so hy is in daai voorlopertrui. En dan by die vroue 40 tot 44, Melissa Hins van Namibië wat ook die voorlopertrui dan daar dra na die eerste skof. Ja, die eerste skof Sondag was 84 km op die bergfietsry, en hulle is onderaan so 2000 meter se klimme. Hulle is daar oor die Prins Alfred Pas gewees, en ja, is nog hulle uitdagende roete deur dieselfde organiseerders as wat die Cape Epic klompie jare terug op die been gebring het. Ja, en dit duur nog voort. Ja, so dis dan 7 dae. So dan Sondag was dag 1 gewees. Vandag lyk dit my bietjie meer die son wat skyn, en so vandag bietjie ander omstandighede. Oké, miskien vinniger spoed wat hulle sal bereik vandag. Ja, so dis maar ja, taai klimme en dis maar altyd harde werk. Baie dankie, Andrew. En dit dan 'n kykie na die naweek se sporte. Lê daar nog iets voor die week waarna ons kan uitsien? Ja, ons het nog nie baie geraak aan die berg, ag, aan die motorsport wat ook al by Tony Rust was nie. O ja. Ja, daar was ook heel wat mense daar gewees. Van ons kollegas het ook deur die naweek daar diens gedoen en dit gedek op sosiale media. In die vandag se koerant het ons dan ook die vlugbal wat daar by Swakopmund gespeel was. Ons kollegas van die kuskantoor wat ook daar was. En ja, so dis maar 'n besige naweek gewees. Lekker, lekker. Ja, ons bring vir julle die sport. En baie dankie dat julle by ons aansluit. Ons is nou weer terug. Bly by ons. Oh, that's real good. Good day, viewers. Goeiedag, mense. And welcome to Generation C, where we dive into culture, creation and connection with our school community. I'm Kopeka Shatunya. Ek is Carla Benz. Ek is Anmay Smit. My name is Eden Lowe. I'm Patience. And let's take a closer look at what makes our school so special. Out on a one-pager in the Republican, the Namibian Sun and AZ. And My Zone Socials on channel 285 on DSTV and channel 25 on GoTV. That's a wrap from us today from Rosalia Hambo and that's Buzz Out. Ja nee, dankie. Daar is dit en daar het julle dit. Ons kom tot by die einde van nog 'n uitsending van Kletskompas. Ons wens julle 'n voorspoedige week toe en sluit weer môre by ons aan. Laat ons weer so lekker om die kompas kan klets. Tot dan, totsiens.